Dit is amper 2022. Weet julle wat dit beteken? Dit is die begin van groot dinge vir ons. En vir jou. Hier is so baie dinge waarby jy betrokke kan raak. Sport, akademie, kultuur. Indien jy wonder hoe graad 8 deel van alles kan word. Die antwoord is eenvoudig. Ons maak jou deel van alles.